wat die kraan industrie nie so gesig en so, en dan saam met dit verwag julle om enigstens meer groei te sien in van area, of sal daar selfs meer konsolidasie en halfdalker vermindering van area onder die lees wees? Ja, ek dink, weet jy, dit voel vir my amper asof klimaat ons politieke vrese, weet, nou groter is, ne? Dat ek wil amper sê, ek dink as ons na die volgende 10 jaar kyk, is dit hoe gaan ons milies produseer in tydens climate change en wat die ouens voorspel, ne? En kom ons sê, ons het aanvaar in die geskrifte dat die weste gaan droër word en die ooste sal nat bly, ne? En natter word selfs. So ek dink, een groot deel van ons uitdaging in die climate change is, hoe gaan ons produksie in die land skuiwe, dat ons nog steeds genoegsame mielies produseer. So dat ek dink, in die dag gaan waarschijnlijk een beetje hektare bykom, vooral in die ooste van die land, maar ek dink ook terselfde tyd, julle gaan ververdi hoor vanmiddag, as hy met die boere praat en sê, maar hier in die weste verwoog, verwag ons, dat ons dag een beetje hektare aan het graan sal verloor, en dat hy ons wel eerder in vee moet gaan doodgewoon as gevolg van climate change. Ek dink, die tweede punt bly maar ons die politieke en beleidsomgewing wat onseker is, nee, ek dink daarmee ek dink nie daai goed gaan verdwyn nie. Ek dink wanneer ons het geleer om bietjie beter daarmee saam te leef. Nee, ek dink wanneer die boere het bietjie paniekerig geraak elke keer as daar 'n nuwe gesegde of 'n ding in die parlement gesê word. Dis vir ons belangrik om te verstaan of as hulle die grondwet wysig, hoe lang proses gaan dit vat om dit regtig op die einde te begin implementeer, want hier gaan nog 'n klomp goed tussenin met gebeur, lyk dit vir my, en as daar mense is wat nie meer gelukkig is aan en hulle van die staat hof toe oor dit, jy weet, sulke goede. So ek sou sê klimaat een, die beleidsomgewing bly maar 'n belangrike ding, en om, kom ons sê, winsgewend te kan bly, ten spyte van die wêreldpryse, nee, die wêreld bly nog steeds surplusse produseer. En jy onthou in 2008 was daai krisis in die wêreld wat dat, weet die ouens gesê ons moet die kosproduksie verdubbel na 2050 toe. Nou landbou het die weggetrek, julle met 'n kurwe, nê, met tegnologie en ek weet nie wat als nie. En die vraag gaan nog net so, so ons het nou surplusse gaan produseer want ons produksie het net gegroei. Nou ek weet nie, een of ander tyd dink ek as hierdie siektes en goed dalk verby is, gaan ons weer 'n tyd hê waar die wêreld groei gaan optel. En wat kan maak dat die vraag weer bietjie die vraag van die verbruikers weer die supply inhaal en dat die pryse bietjie gaan herstel. Maar op die oomblik is daar baie voorrade in die wêreld. Jy weet as jy selfs hulle nou net daar gaan kyk hoeveel, jy weet die meeste van die voorrade byvoorbeeld die mielies in China, nê. Massas voorrade wat daai ouens opberg daar. Maar ek dink ons winsgewendheid is regtig 'n groot issue en dan jy weet kom ons sê dan kom sulke goed soos plaasveiligheid dink ek die challenges om te kan volhoubaar produseer, nee, die dienste wat gelewer moet word, is ander belangrike goede wat ook baie moeilik is vir boere.